Nog voor my geboorte het die Here my geken, ja. Ja, nog voor my geboorte was ek al daar, ja. Want die Here het alles moontlik gaan maak, sodat ek 'n beter lewe kan hê. Jo, die duiwel het gedink dat as hy vir my dood verklaar, sal dit die laaste opportunity is om my lewe aan die oor van die Here te laat sien. Maar die Here kom weer met 'n nuwe ding waar hy lewe in my lewe plaas. Ja, so vandag staan ek hier meer as 'n oorwinnaar om die Here te dien. Met alles in my lewe, alles wat asem het, as ek nie skaam, nie bekommerd nie. Want die Here het hier gekom, totally, as ek net 'n Christen, net 'n Pinkstergangster wat die Here wil dien.